Nou vriende, goeiemôre, ons is die Here nog dankbaar dat ons andermaal weer kan saam wees rondom sy wonderlike woord. Ek vertrou dat u 'n baie goeie nag se rus gehad het, dat u vars verkoop en nie opgestaan het, dat u kan sien vir hierdie nuwe dag wat voor u lê. Onthou maar net dat die Bybel vir ons leer dat die Here ook 'n beheer is van hierdie dag en dat hy alles ten goeie sal laat meewerk vir die wat hom liefhet. Nou, ons het gister 'n bietjie gepraat oor die gedagte van die goedertierenheid van die Here, daar uit Psalm 136. Ons het ook vir daardie baie besondere gesang 40 gelees, u goedheid Heer kan ons nie pyl nie. En wil ek vanmôre die boodskap hier opvolg met die gedagte van dankbaarheid. U sien vriende, wanneer ons fokus op die goedheid van die Here en op sy goedertierenheid, dan bring dit dankbaarheid in ons lewens na vore. Vir die kind van die Here is die direkte uitvloeisel, wanneer ons kyk na God se goedheid, om dankbaar te wees teenoor hom en teenoor dit wat hy in ons lewens toelaat. Die Bybel leer vir ons baie duidelik in 1 Tessalonisense 5 vers 18, wees in alles dankbaar, want dit is die wil van God in Christus Jesus oor julle. Nou vriende, dit is maklik om dankbaar te wees wanneer alles goed gaan met jou. Wanneer ons God se goedheid elke dag in ons lewens sien en dit gaan voor die wind, dan is ons die Here dankbaar vir alles wat hy ons gee. En dan kom die wind van voor en die probleme en die sorge en die laste, en dan sukkel ons om God se goedheid daarin te sien en ook om 'n dankbare lewe te leef. Nou vriende, wanneer ons na ons omstandighede kyk, dan is dit baie belangrik om te sien dat ons dankbaarheid 'n direkte uitvloeisel is van ons regte verstaan van God se goedheid in ons lewe. In die dag en tyd waar ons onsself bevind, sien ons dat die wêreld altyd meer wil hê. Die wêreld wil altyd beter hê. Ons praat van die gesindheid van entitlement. Ons verdien beter, ons wil beter hê, ons is nooit tevrede met wat ons kry nie. Ons begeer altyd 'n ander mens se goed, en dis noodsaaklik dat ons as kinders van die Here anders moet wees. Nou vriende, wanneer ons kyk na dankbaarheid, dan is ons die Here dankbaar vir elke fyn detail in my lewe. Ek het vir u gister gesê, ons praat van elke asemteug, elke nuwe dag, die feit dat ek kan sien, dat ek kan hoor, dat ek kan praat, al die seëninge wat die Here vir my gee, dit is alles rede tot dankbaarheid. En daarom sê die Bybel, wees in alles dankbaar. En nou baie belangrik, dit beteken nie ons moet maak asof alles perfek is in ons lewe nie. Dit beteken nie ons moet voorgee lewens lei en sê, ag, alles is perfek in my lewe, daar loop nooit niks verkeerd nie en die lewe is 'n lied vir my nie. Nee, dit beteken vriende, om selfs in die moeilike tye God se hand raak te sien, want God is goed. Hy is goedertierend oor ons en sy goedertierenheid is tot in ewigheid. U sien, dankbaarheid is die gesindheid wat van binne uit my hart na vore kom, en dit verander my hart en dit skuif my fokus van hierdie tekorte wat ek miskien het, of die stryd wat ek miskien het, na die oorvloed in Christus wat hy vir my kom gee het uit genade, deur te weet ek is sy kind, ek behoort aan hom, dat sy heerlikheid wat vir my voorlê, hierdie sal die laaste tyd van my verdrukking wees, en dis die tyd op aarde, die dag wanneer ek sterwe, sal ek in sy heerlikheid wees, waar alle stryd, moeite, laste en sorge verby is. Ek sê dikwels vir mense, kom ons leef hierdie lewe, elke dag met 'n lied in ons hart, met die begeerte om God te verheerlik. Vriende, luister, die hemel lê vir ons voor, dis die ewige tuiste wat God vir ons beloof het. Ons het net een lewe, moenie jou lewe verbywens nie, moenie altyd iets anders te begeer, of iemand anders is 'n goed begeer, of altyd ondankbaar wees oor alles wat gebeur in jou lewe nie. Sien dat God se goedertierenheid tot in ewigheid is, sien die goedheid wat aan jou openbaar elke dag, en leef 'n dankbare lewe, en wees dankbaar in alles. U sien, wanneer ons dankbaar begin leef, dan bring dit 'n groot mate van vrede in my hart. Ons begin minder kla oor dinge, en ons begin meer dinge waardeer, wat ons miskien nie voorheen raak gesien het nie. Ons sien ander mense se nood raak, en daar begin 'n simpatie in ons hart ontstaan teenoor ander mense. Ons word van nature sagter teenoor ander mense. Daar kom 'n groter nederigheid in my hart, 'n groter liefde in my hart teenoor God en teenoor mense. Ek begin myself sien in die lig van God se woord as 'n asemteug wat maar vir 'n oomblik is, 'n damp wat nou verskyn en môre verdwyn. Ek begin agterkom hoe nietig ek is, en in hierdie gesindheid en in hierdie gedagtegang kom daar 'n groter dankbaarheid dat die Here my ten spyte van my verganklikheid met sy ewige liefde omvou het, dat hy my kom red het, dat hy sy goedheid oor my lewe uitstort. En wat ook al jou ouderdom vandag is, dank die Here vir elke dag wat hy jou uit genade skenk. En ag vriende, dis belangrik om jouself die vraag af te vra vanmôre. Waarvoor kan ek dankie sê? Nie
Waaroor kan ek môre dankbaar wees of ek was gister dankbaar oor A en B en C nie, maar waaroor kan ek vandag dankbaar wees? Begin dinge opnoem, begin die Here dank dat jy vanmôre jou oë kon oopmaak. As jy 'n warm kombers gisterand gehad het, dank God daarvoor. As jy elektrisiteit het, dank God daarvoor. As jy 'n motorvoertuig het, dank God daarvoor. Vriende, as jy vanmôre 'n kerel gehad het om aan te sit en 'n koffietjie te maak, dank God daarvoor. As jy vanmôre 'n Bybel het om te lees, dank God daarvoor. As jy vanmôre kan sê, maar ek weet ek is weergebore, dank God daarvoor. Dank die Here vir jou man, dank die Here vir jou vrou, dank die Here vir jou kinders, dank die Here dat jy voorbidding kan doen vir ander. Sien die Here se goedertierenheid in jou lewe wat hy vir jou ook uitgekap het en afgeweeg het. Jy sien, 'n dankbare hart is 'n gelukkige hart. En 'n gelukkige hart bring eer aan God. Daarom pleit ek by jou vanmôre dat jy sal terugdink aan gister se boodskap van God se goedheid, sy goedertierenheid, en dat jy met dankbaarheid sal lewe. Ek sluit af met die baie besondere gesang 353. Aan U, o God, my dankgesange. U wil ek in my aandlied prys. Al kwyn die sonlig teen die hange, U lig my lig sal hoër rys. U het my met U guns versadig en as 'n Vader my beskerm met seëninge so milddadig, U dag en nag oor my ontferm. En die laaste vers sê: Dank Vader, dank vir U genade. Dis onverdiende guns alleen. Beoordeel U na reg my dade. Waar sal ek skuil, waar vlug ek heen? Maar nee, ek wil nie vrees nie. U spreek my vry om Jesus bloed. Ek sal nie meer bekommerd wees nie. In Hom is rus vir my gemoed. Mag die Here vir u baie ryklik seën en mag die Here vir my en jou dankbare harte gee. Harte wat bly is in Hom. Dankbare harte wat opgewonde is oor die feit dat hy sy goedheid aan ons bewys het in Christus. Dat hy deur sy Gees in ons woon. Dat hy sy woord vir ons gegee het en ons kom leer om in alles dankbaar te wees, want dit is die wil van God in Christus Jesus oor ons. Vriende, baie groete vir u en 'n mooi dagie verder. Tada.